Pieter, baie dankie. Kom kyk na hierdie mooi huis wat ons hier het. Regtig iets besonders. Stap maar neer. Dankie. Kyk hoe lekker ruim is dit hierso. Hallo Irma. Ek kuier vandag saam met Pieter van NS Property Solutions en ons is hier in Bellville. Pieter, kan jy vir ons sê waar presies is hierdie plek? Hierdie dorpshuis is in die middel van Labiance. En Labiance is baie sentraal geleë. Ons is naby aan die R300 wat deur beweeg. As jy stad toe wil ry, albei kante toe, dan kan jy die N1 aansluit en die N2. En dan natuurlik Labiance self. Jy het twee skole, 'n laerskool, Labiance Laerskool, waar ouers wat hier kom koop kan hulle kinders ten minste kan skool toe loop, so naby is dit. Pieter, kom ons praat gou oor wat hierdie huis alles bied. Hier's 'n lekker kombuis en ek sien hy loop ook uit na buite. Jy gaan by die agterdeur uit, dan loop jy direk, kan jy inloop in die garage. Okay. En tussen die garage en die woonplek is ook 'n plek vir jou wasmasjien. En dan het ons ook wat lekker is vir die gaste, is daar het ons 'n toiletgeriewe of 'n eie badkamer waar jy onder kan die badkamer toe gaan. Ja, en dan natuurlik as jy wil opgaan, dan gaan jy op in die trappe. En daar's 3 slaapkamers daarbo wat lekker wyd en spacious. Ja. En ja, die hoofslaapkamer het 'n ensuite. En 'n stort sien ek. Ja. En dan het ons ook die hoofbadkamer wat ook daarbo is met 'n bad. By hierdie dorpshuis is lekker groot en het lekker spasie. Ek wil amper sê as jy die boonste gedeelte van die duplex onderkonste, dan het jy eintlik 'n 3 slaapkamer huis. Dit is So waar, hy is lekker groot. En ja, hy is suursteen en dit is die een voordeel, daar's die onderhoud van buite nie. Baie lekker braai daar buite, waar jy lekker jou gaste kan onthaal. Dit is so op 'n stoepie. Parkering is daar 'n garage waar jy jou voertuig kan parkeer. Dan het jy ook parkering waar jy kan inry voor in die jaar, waar jy 2 karre kan stop. Pieter, ek sien hier's genoeg spasie as mens nou so 'n klein kantoortjie vir jouself wil inrig ook. Ja, jy kan wel, daar's 2 plekke waar jy kan kyk hier. So een deel van die leefarea kan jy omskep vir jouself in 'n kantoor. Ja, ander ding wat ook hier is natuurlik, hulle het nie enige levies wat jy betaal hierson nie. Dit is wel 'n klein kompleksie, hy's nou nie toe nie, maar elkeen het maar sy eie sekuriteit wat hy hier het. Ek self bly al 20 jaar in Labiance en dis 'n baie rustige area. Ek sal nie so maklik hier weggaan nie. Jou NS Property Solutions agente is Pieter en Irma.